Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanie Myburgh. Kom ons word kragtig deur die woord. Goeiemôre, ek groet jou weer eens op hierdie vroeë 2024 maand, 16de Januarie. Ek wil met jou 'n bietjie gesels oor blydskap van die Here. En ek wil hê ons moet dit 'n bietjie hierdie jaar 'n groot gonswoord maak. Jy weet die gons, jy verstaan ons wat beteken gonswoord? Dis nou hierdie ou Afrikaanse woorde. Maar wie maak dit 'n belangrike ding in jou lewe om blydskap van die Here te hê? Nie die wêreldse vreugde en blydskap wat die wêreld gee nie, maar blydskap in die Here. Met ander woorde, in dit wat die Here is, dit wat die Here vir ons doen, wat die Here vir ons gedoen het en wat vir ons voorlê in die hiernamaals. Hierdie blydskap gedagte het in my pos gevat nog voordat die vakansie aangebreek het en ek regtig die Here ook maar gevra het oor die nuwe jaar wat voorlê en ek het hierdie skrif raak gelees in Lukas hoofstuk 6 en Jesus het daar met al sy disippels gepraat, nie net die 12 nie, met al die disippels wat hom gevolg het. Vers 17 sê van Lukas 6 dat daar was 'n skare van sy disippels, 'n groot menigte van die volk, van die hele Judea, Jerusalem en die kusstreek van Tyrus en Sidon af. Almal het Jesus gevolg. Dit was Jesus se disippels en Jesus het met hulle gepraat nadat hulle gekom het om deur Jesus aangeraak te word. Toe het hy vir hulle gesê: "Salig is julle in vers 20, julle wat arm is, want aan julle behoort die koninkryk van God. Salig is julle wat nou honger het, julle sal versadig word. Salig is julle wat ween, julle sal lag. Salig is julle wanneer mense julle haat, julle verstoot, julle beledig, julle naam weggooi." Soos iets wat sleg is ter wille van die naam van die seun van die mens. En dan sê in vers 23, hy sê, wees bly in daardie dag, spring op, want kyk, julle loon is groot in die hemel. En in die Engels sê hy, rejoice in that day and leap for joy. As jy die voorafgaande skrifte nou gaan lees, dan sal jy sien, dat daar nie eintlik rede is, dat jy bly moet wees, of dan moet huppel van vreugde in die Here nie. Jesus beveel, dat sy disippels, teenoorgestelde moet optree van dit wat hulle beleef. Hulle moet anders optree as wat die norm verwag. Die norm is om dalk terug te beklei, om kwaad te wees, om hartseer te wees. Maar Jesus sê, wees bly en huppel van vreugde. Jesus sê dat hulle uiterlike ervaring nie hulle innerlike kondisie moet bepaal nie. Belangrik nie, dat hulle dit moet uitleef wat die Heilige Gees in hulle harte gedeponeer het en dit is blydskap. Blydskap is een van die kwaliteite en die vrugte van die Heilige Gees. En hierdie vrug van blydskap werk die effek van die uiterlike toestand op die innerlike toestand van die mens teë. Jesus wil hê dat in tye van absolute verwerping en teestand, dat ons sal staat maak op Heilige Gees se werking in ons innerlike mens, om dan die reaksie te bepaal op die uiterlike dinge wat ons beleef en nie reageer op die impulse van die sielsmens nie. Hoekom sê Jesus dit? Eenvoudig, ons moet bly wees as ons eintlik moet hartseer en kwaad en verwerp en bitter moet voel. Want, sê Jesus, julle loon is groot in die hemel. So Jesus sê dat die manier hoe ons gaan fokus op die blydskap wat Heilige Gees bewerk in ons, is deur ons fokus te hou op ons hemelse beloning. So wat moet ons verwysingsraamwerk wees op ons aardse uitdagings? Die hemelse beloning. En daarmee saam bedoel Jesus tog ook dat wat julle nou beleef is tydelik en dit is van verbygaande aard. Maar wat op julle wag is ewige beloning en daarom kan ons bly wees, kind van die Here, huppel van vreugde in die Here.